Goeiemôre en baie welkom. Ons het weer die heerlike voorreg om saam te kuier rondom die woord van die Here. Fanny gaan vir ons voorgaan met 'n klavierspel. Kom ons gebruik die stilte om ons voor te berei om die Here te ontmoet. Here onze God, het is voor ons heerlijk om weer vanochtend te kan breek met ons dagelijkse en wekelijkse programma en te kan stil raak voor U, om U teenwoordigheid op te zoeken, om stil te raak voor U woord. Ons doen dit met die grootste bewondering, liefde voor U, en daarom wil ons U loof en prijs. Ons doen het met een groot dankbaarheid dat ons die kinders kan wees, deel van die kerk in hierdie wereld kan wees. Als ons so stil raak, is ons gebed dat u met ons sal bezig wees en dat u deur die woord met ons sal praat, die woord vir ons sal oopmaak, dat ons ook sal hoor wat u vir ons wil sê. Help ons ook dat het nie net by hoor sal bly nie, maar dat ons sal gaan leef, sal gaan doen wat u vir ons leer. Ons aanbid U, ons eer U, want U is die koning van U kerk. Amen. Ons gaan nou die Here loof met lied 190, die eerste vers, en ook lied 192, die tweede en die derde vers.
Hierdie afgelopen week het ons weggespring met die Bybelskool. Ons het dit op 'n bietjie ander manier gedoen as wat ons vroeër jare dit gedoen het. Ons doen dit nou virtueel. Ons gaan vir die volgende 12 weke besig wees met die 12 kleiner profete in die Ou Testament. En in aansluiting met die Bybelskoolprogram wil ons tydens die eredienste ook probeer om by die 12 klein profete stil te staan. Daarom begin ons vanoggend met Hosea. Nou net so 'n bietjie agtergrond oor Hosea. Van die profeet weet ons maar relatief min. Ons weet hy was die seun van Beeri. Maar ons weet wel wanneer en waar hy geprofeteer het. Dit was in Israel, met ander woorde die noordelike 10 stamme. En dit was in die jare net voor die val van Samaria, 722 jaar voor Christus. In vers 1 lees ons daar geskryf staan, hy het opgetree in die regering van koning Usia, Jotam, Agas en Hiskia van Juda en koning Jerobeam van Israel. As ons nou gaan lees, sal julle sien dat die huwelik as beeld in die verhouding tussen God en vir die verhouding tussen God en sy volk gebruik word. Inteendeel, Hosea het self die opdrag gekry met 'n prostituut te trou om so sy boodskap aan Israel oor te dra dat hulle ontrou is aan God. Klaar julle moeder aan. Klaar aan. Sy is nie meer my vrou nie. Ek is nie meer haar man nie. Sy moet ophou om ontrou te wees en sy moenie meer overstel pleeg nie. Anders trek ek haar kaal uit en maak haar so weerloos soos op haar geboortedag. Ek sal haar so woestyn maak, soos 'n dor land en sy sal van dors doodgaan. Ek sal my nie oor haar eerste kinders ontferm nie, want hulle is buite egtelike kinders. Hulle moeder was 'n prostituut, sy het swanger geword, omdat sy haar skandelik gedra het. Sy het bly sê, ek gaan na my minnaars toe. Dit is hulle wat sorg dat ek brood en water, wol en vlas, olie en drank het. Daarom gaan ek haar pad versper met doringtakke en haar afkamp, sodat sy nie haar planne kan uitvoer nie. En as sy dan haar minnaars probeer opsoek en hulle nie raakloop nie, hulle soek en hulle nie kry nie, sal sy dalk sê, ek sal na my eie man toe teruggaan, want ek was by hom beter versorg as nou. Sy wou nie erken dat het ek is, wat vir haar koring en wyn, olie en baie geld gee nie, geld wat sy in elk geval vir Baal gebruik het. Daarom gaan ek die koring en die wyn wat sy by my kry terughou in die oestyd. Ek gaan ook die wol en die vlas terugvat, wat ek vir haar gegee het, om haar naaktheid te bedek. Ek gaan haar nou kaal uittrek voor die oë van haar minnaars. Nie een sal haar kan help nie. Ek gaan 'n einde maak aan al haar feesvreugde, haar hittefeeste, haar nuwejaarsfeeste en haar sabbatsfeeste, al haar feeste. Ek gaan haar wingerde en haar vyebome verwoes, die dinge waarvan sy sê, dit is my beloning wat my minnaars vir my gee, vir my dienste. Ek gaan dit 'n boskasie maak, en die wilde diere sal dit opvreet. Ek gaan haar laat boet vir al die kere dat sy die Baals gedien het, en vir hulle geoffer het, vir al die kere dat sy haar uitgedos het met ringe en versiersels, en agter haar minnaars aangeloop het, en my vergeet het, sê die Here. Tog sal ek weer begin om haar die hof te maak. Ek sal haar na die woestyn toe bring en mooi dinge vir haar sê. Wanneer ons daar is, sal ek weer vir haar wingerde gee. Ek sal die akkorlaagte 'n poort na 'n nuwe toekoms maak. Dan sal sy weer my liefde beantwoord, soos toe sy jonk was, soos toe sy uit Egipte getrek het. Die dag, sê die Here, sal jy vir my sê, my man, en nie meer my as Baal beskou nie. Ek sal sorg dat jy die name van die Baals nie meer noem nie, en dat jy hulle nooit weer aanroep nie. Die dag sal ek vir Israel 'n ooreenkoms sluit met die wilde diere, die voëls en alles wat op die grond kruip. Ek sal die wapens vernietig en 'n einde maak aan oorlog in die land sodat daar rus en vrede kan wees. Ek gaan jou my bruid maak vir altyd. Ek gaan jou aan my bind deur my weldade en my goeie sorg, deur my liefde en my ontferming.
Ik ga jou aan mij bind dier mijn onverbreekbare trouw, zodat je aan mij die Heere toegewijs zal wees. Die dag zal ik antwoord, sê die Heere. Ik zal die lucht antwoord, en die zal die grond antwoord. Die grond zal antwoord met koring, wijn, olie vir Israël. Ik zal mij ontferm oor sonder ontferming, en haar vruchtbaar maken in die land. Ik zal vir nie my volk nie sê, jij is mijn volk, en hij zal voor mij zijn, mijn God. Henry Ford was die stichter van die Ford Motormaatschappij in Amerika. Hij was blijkbaar een baie plat op die aarde mens, wat later skatryk geword het. Op zijn 50ste huweliksherdenking het een verslaggever vir hom gevra, wat is die geheim van een lang en gelukkige huwelik? Henry Ford het nie oomlik gehuiver nie en geantwoord, ek het soos met my motors by een model geblei. Sekerlik goeie advies vir alle getroudes, maar vanochtend wil ek nie oor die huwelik tussen man en vrou gesels nie. Ek wil praat oor die verhouding tussen ons en God. En ons gaan dit doen aan die hand van Israëlse verhouding met God, soos wat Hosea ons daarvan vertel. Israël het die fout waarvan Henry Ford praat gemaak. Hulle het in hulle verhouding met God om vergeet. Hulle het nie by God geblei nie. Hulle het om verruil vir 'n afgod. Israël was ontrouw aan God. En daarom stuur God aan sy profeet Hosea met 'n kras boodskap van oordeel. Hulle ontrouheid aan God sal gestraf word. Maar deur alles kom daar ook 'n ander boodskap aan Israël. God is getrouw. Ten spyte van Israëlse ontrouheid, bly God die getrouwe God. Hierdie twee elemente is die boodskap vir ons elkeen. God is getrouw en ons moet waak teen ontrouheid. Kom, ek stel het meer positief. Godse getrouheid moet lei tot getrouheid by ons. En daarom ons thema vanochtend, die getrouwe God en die ontrouwe mens. Kom ons spring weg met die ontrouwe volk Israël. Stel jouself die arme Hosea se persoonlijke situasie voor. Getrouwd met Gomer, een prostituut. Durf ek waag om te sê, een actieve prostituut. Een vrouw wat ontrouw is, aanhoudend ontrouw is. Sy gedra haar herhaaldelik skandelik en pleeg aan mekaar overspel. En die uitvloeisel van haar ontrouwheid is 3 buitenechtelike kinders. Wat een nachtmerrie, die arme man. Hierdie ondraaglike situasie waarin Hosea hom bevind, word dan sy preek aan Israël. Sy eie situasie word die prentjie wat hy aan Israël voorhou van hulle verhouding met God. Israël is net soos Gomer. Hulle gedra hulle soos 'n prostituut. Hulle die rug op God gedraai en hulle heil by afgode gaan soek. Hulle word voorgestel as prostituute wat uitgedos met ringe en versiersels agter minnaars aanloop. Hierdie afgod was Baal. Inteendeel nie net die enkelvoud Baal nie, maar sommer die meervoud Baals. Net soos Gomer en soos in Gomerse geval, is dit 'n situasie wat homself herhaal. Aan mekaar herhaaldelik is Israël ontrouw aan God. Wat het Israël se ontrouheid behels? Israël het vergeet van God. Ons kan aflei dat het met hulle baie goed gegaan het. Hulle was voorspoedig. Ons lees van brood en water, wol en vlas, olie en drank. Hulle het goeie oeste gemaakt, koring en wijn en olie. Hulle het baie geld gemaakt. En toe, in die gang van hulle dagelikse lewe, het hulle vergeet waar al die goedheid vandaan gekom het. Hulle het nie die dank en die eer aan God gegee nie. Hulle het nie die erkenning aan God gegee nie, maar wel aan Baal. Eindelijk was dit nie 'n openlike weggooi van God en 'n aanhang van Baal nie. Nee, hulle het dit baie meer subtiel gedoen. Ons lees bijvoorbeeld dat Israël nog feeste gevier het. Dit was die Hittefeest, die Nuwe Maansfeest en die Sabbatsfeest. Almal typiese Israëlitiese godsdienstige feeste. Feeste gerig op God. Godsdienstige feeste soos voorgeskryf. En soos wat het voorgeskryf is, het hulle dit gedoen.
maar in plaats van om die feeste op God te rig, hulle het aan Baal gerig. Hulle was bezig met wat ons noem syncretisme, een vermenging van godsdiensten. Hulle het heidense godsdienste invloede toegelaat om op hulle godsdienst gebruiken in te meng. Hulle het God vervang met Baal. In plaas van om die dank en die erkenning aan God te gee, het hulle dit aan Baal gegee. So asof een mensgemaakte afgod al die voorspoed en die seën vir hulle kon bring. Ja, hulle was soos een prostituut wat haar man se sorg vergeet en eerder die belonings van haar minnaar raak gesien het. Kom ons kom by die getrouwe God. Teenoor Israëlse ontrouheid kry ons God se getrouheid. Ten spyte van die feit dat Israël hulle soos 'n rondloper vrou gedra, bly God die liefdevolle God. En dit mag nou nogal vreemd klink as ek praat van die liefdevolle God. Vooral in die lig van dit wat God alles sê wat hy in Israël gaan doen. Maar kom ek verduidelik het. God se aksie, selfs die straf wat sy profeet aankondig, het die doel om Israël terug te bring. Hy wil hulle tot inkeer bring. Die getrouheid van God word op drie maniere duidelik in hierdie profesie van Hosea. God maak sy getrouheid bekend deur sy woorde van oordeel. Hy maak het bekend deur sy dade van oordeel en dan ook deur liefderyke spreke. Kom ons begin met die eerste een, God se getrouheid deur woorde van oordeel. In duidelike taal en woorde word maak God deur sy profeet sy teleurstelling oor Israëlse ontrouheid bekend. Die beeld van Hosea se huwelik getuig daarvan. Luister maar weer na die woorde in vers 1. Sy is nie meer my vrou nie en ek is nie meer haar man nie. Hierdie is egskeidingstaal. Dit is die woorde wat 'n man in die oud-oosterse wêreld sou gebruik om van sy vrou te skei. En dan ook met talle ander beelde word Israël deur God aangespreek. Hulle word opgeroep tot bekering. As hulle dit nie doen nie, gaan God hulle straf. God verklaar dat hy hulle weerloos gaan maak. So weerloos soos 'n baba op sy of haar geboortedag. Hy sal hulle figuurlik kaal uittrek. Nakend was in die Ou Testament 'n teken en 'n beeld van weerloos wees. God beloof dat hy Israël soos 'n woestyn sal maak, dorndroog. God beloof dat hy Israël se paaie sal versper. Dit is die paaie na haar minnaars toe. Sy sal nie weer uitkom nie. Die betekenis daarvan is dat God het onmoontlik sal maak vir Israël om ontrou te wees. Al hulle voorspoed sal opdroog. God as die skenker van die goeie oeste gaan het terughou. En so sal die volk weer agterkom dat God die gewer was van die goeie dinge. En nie Baal vir wie hulle die erkenning gegee het nie. Daar sal nie meer wol en vlas wees nie, ook nie olie, koring en drank nie. En omdat daar geen voorspoed is nie, gaan daar ook geen feestvieringe meer wees nie. Daar gaan nie meer rede vir feeste wees nie. Daar sal nie meer vreugde wees nie. Sê God maak sy getrouheid deur sy woorde bekend. Hy maak het ook deur sy dade bekend. Ongelukkig, het Israël nie geluister na die waarskuwings van God nie. Hulle het nie aangeslaan daarop nie. En toe het God ingegryp met dade. In 722 voor Christus is Samaria, die hoofstad van Israël, deur die Assiriërs ingeval en verwoes. Die inwoners is in ballingskap na Babylon weggevoer. En dit was 'n verskriklike tyd vir Israël. Hulle het skielik beleef en gevoel asof God hulle in die steek gelaat het. Maar dit was God se ingrype, sy dade, om hulle as sy volk te behou, want hy is die getroue God. God wys ook sy getrouheid deur sy liefderyke spreke. God se getrouheid word veral duidelik in die laaste deel van die hoofstuk wat ons gelees het. Waar ons net al gepraat het van egskeidingstaal, is hierdie laaste deel net die teenoorgestelde. Dis liefdeswoordjies. Dis God wat van voor af begin met Israël. Kyk net weer daarna. Ek sal weer begin om Israël die hof te maak. Ek sal haar na die woestyn toe neem en mooi dinge vir haar sê. Ek sal weer vir haar wingerde gee. Ek sal 'n einde maak aan haar oorlog. Ek sal jou aan my bind deur weldade en goeie sorg, liefde en ontferming. Ek gaan jou aan my bind deur onverbreekbare trou, sodat jy in my toegewy sal wees.
ek sal koring, wijn, olie en gee. En toe het Israel daarop gereageer. Hulle het teruggekeer na hulle eerste liefde toe. Daar word gesê, hulle sal weer Godse liefde beantwoord. Die dag sal Israel weer sê, my man, Israel sal nie weer Baal sy naam noem nie. God beloof om getrou te wees, al was Israel ontrou. Hy bly getrou, hy waarsku, hy straf, en hy begin van vooraf met Israel. Maar waar laat het ons, wat is Hosea se boodskap vir ons in 2020? Aan die begin het ek gesê dat Hosea se profesie vir ons die verhaal vertel van Godse getrouheid en mense se ontrouheid. Ek het die thema gestel as die getrouwe God en die ontrouwe mens. En dit is ook die boodskap van Hosea. Meer specifiek dan van Hosea 2. God is getrouw, al is ons dikwijls ontrouw. Kom ons verheug ons. Kan ek die woord gebruik? Kom ons verlekker ons in Godse getrouheid. God is getrouw. Die hele geskiedenis van Godse verhouding met die mensdom getuig daarvan. Van die vroegste tye af, dwars deur Israel se geskiedenis, en toe die hoogtepunt van Godse getrouheid op Golgotha. Elkeen van ons kan persoonlik getuig van Godse getrouheid in ons persoonlike lewe. Hierdie getrouheid van God beteken, dat hy met sy volk, vandag met sy kerk, en dan meer persoonlik met ons, sy kinders, 'n pad stap. Dit is 'n pad waar hy ons styf vasthou en ons bewaar. Vir Israel in Hosea se tyd was dit 'n pad van waarsku, van optreen, van terugwen. In ons lewe hou ons nie baie van die waarsku en die optreen deel nie. Ek glo nie Israel was beïndruk daarmee nie. Maar dit is God se liefde en getrouheid. God kan straf. Miskien is ons in die moderne lewe bang om dit in die oë te kyk. En ek self wil ook nie vanoggend oordeel preek nie. Maar ons mag nooit die regverdige en die strafkant van God misken en ignoreer nie. Ons moet die God aanbid, soos wat hy om in sy woord aan ons bekend gemaak het. Die wonderlike van God se getrouheid, is dat sy getrouheid nie aan ons getrouheid gekoppel is nie. God is nie getrou net as ons getrou is nie. Ons ontrouheid maak God nie ontrou nie. Maar juist dit, moet ons aanspoor tot absolute getrouheid. Dit moet ons mikpunt wees. Ons moet nie ons rug op God draai nie. Ons moet God nie verruil vir allerlei ander mensgemaakte afgode nie. Nou is dit so dat ons nie vandag met ander beelde gekonfronteer word nie. Maar ons kan toch met ander afgode besig wees. Afgod is iets wat jy in die plek van God stel. Iets wat Godse plek inneem in jou lewe. Kan ons self en ons eie vermoëns wees. Dit kan iets of iemand anders wees. Iets waarop ons ons vertroue stel. Gaan dink maar self of enige iets of iemand dalk Godse plek in jou lewe inneem. Ons is maar allemaal op een of ander manier besig om die rug op God te draai. Om nie aan God die regmatige plek in ons lewens te gee nie. Fanny gaan net nou vir ons die erediens afsluit met die speel van Koos Du Plessis se gebed. En ek wil verwys na enkele frase daarin. Is die woorde, elke afdraai paadjie ken ek. Dis ons allemaal se story. Ons ken die afdraai paadjies weg van God af. Verder in die lied kom die woorde, elke keer dat God ons kom haal. Wat 'n voorreg om te weet, ons God is getrou en hy kom haal ons as ons afdwaal. En daarom kan ons ook maar net bid, maak dit Heer die laaste maal. God se getrouheid moet lei tot al meer getrouheid by ons. Henry Ford se raad vir 'n lang en gelukkige huwelik was, bly by dieselfde model. Hosea se raad raak in ons verhouding met God is, God is getrou, bly getrou aan God. Kom ons sit net so dan, bid ons al. Here, ons aanbid U as die getroue God. Die God wat in alles wat hy is en alles wat hy doen, getrou is aan wat hy is. En wat ons nooit
die steek laat nie. Ons daarteenoor moet erken, ons raak baie keer ontrou. Ons vat die wegdraaipaadjies, die wegloopaadjies. En dit wil ons voor u bely. Ons wil vra dat u ons sal vergewe vir elke keer wat ons wegdwaal, afdwaal. En ons wil vir u dankie sê dat ons weet, u gaan ons elke keer kom haal en terugbring. Maar ons wil bid, Here, maak dit die laaste maal. Help ons om getrou te bly aan u. Om u as ons enigste Here en God te aanbid. Want u al die erkenning te gee wat u toekom. Alles wat ons is en alles wat ons het, kom van u af. Ons kom bid vanoggend weer vir mekaar. Ons bid vir onsself as gemeente. Bid vir elke gemeentelid. Vir hulle wat siek is, juist vir hulle ook wat platgeslaan is deur die COVID-virus, wil u vir hulle in die besonder sorg. Bid vir lidmate wat met ander siektes worstel, selfs met ander probleme en krisisse. Ons bid vir baie van ons met wie dit goed gaan. Dankie Here vir u liefde. Ons bid vir ons land, vir ons wêreld. Wil u Here in hierdie uitdagende tye nie vir ons gee dat ons getrou sal bly aan u, hierdie getroue God. En dankie dat ons in hierdie moeilike tye kan vashou aan u as die getroue God. Ons gee vir u die eer, die erkenning, want u is ons God. Amen. Ons gaan nou afsluit met die laaste lied. Lied 480, die eerste tot die derde vers. Daarna gaan Fanny vir ons afsluit met Koos Du Plessis se lied, Gebed.